ons tema vanaand, voorbereiding vir die stryd. Gelowige boere-Afrikaner, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lug. Daarom, neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas, julle lendende met die waarheid omgord, met die borswapen van die geregtigheid aan, en as skoene aan julle voete die bereidheid vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vurige pyle van die bose sal kan uitblus, en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die Gees. Dit is die woord van God. Terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees, en juis daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges en vir my, sodat 'n woord my gegee mag word, as ek my mond oopmaak, om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak, waarvoor ek 'n gesant is in ketTINGS, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek, soos ek moet spreek. Word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. O Heer, maak van die harde duibeen van die sterkes 'n magtige trompet van die herrysenis, waaruit die wagters op die mure elke voordag luid die wekroep galm, om die wat sluimer of vergeet tot daad en weerbaarheid te roep. Maak van ons almal saam, o Heer, van ons wat in u helder sonlig staan, van hul wat in u donker aarde rus, 'n vreugdevolle loflied tot u eer. Laat ons uit hierdie skemering van die leie regop en vuur uitstap, soos die wat ook die suiwering en die krag kon vind wat u beloof, vir hul wat meer uit dood en droefheid wring as net die pyn. En lei u ons van hier nog verder langs die steiltes van u onbegrepe weë. Spaar ons dan niks van al u grimmigheid, o Heer, as u in hierdie harde land 'n harde volk wil hê wat diensbaar staan, verbruikbaar, soos die blinkskaar van 'n ploeg wat u sterk hand self deur die bokors stoot tot in die bruin teelaarde van u jong belofte.
breek ons ook fyn soos koring tussen die twee harde stene van u grimmigheid. Maar Heer, o Heer, dryf ons tog nooit in u verbittering buite die kring van u genade en u liefde weg. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Die voortrekkers maak gereed vir die stryd. Die volle wapenrusting was hul beleid. Terwyl sommige besig was om mense bymekaar te bring, was ons hard aan die werk om die toebehore vir die laar te maak, aangesien besluit is dat 'n sekere soort veghek gemaak sou word, wat, as die waans in laarorde getrek is, tussen die wiele ingesit sou word, om ons sodoende teen die ingooi van assegaaie te beskerm. Na 'n kort tyd was ons gereed en vertrek toe met 400 man onder ons nuut verkose kommandant Andries Pretorius vir 'n tweede maal Dingaans land in. Maar die keer met waans, dit beteken nou om te sterf of te oorwin. Vele swaardighede het voor ons gelê. Sommige was vir beleg en uithongering bevrees. Deur vasberadenheid van die groote meerderheid is al die swaardighede uit die weg geruim en deur alleen ons regverdige saak in die hand van godsbestuur te laat, het ons dan ook voortgetrek. Sodra ons die vyand se grens bereik het ons altoos spioene na alle kante uitgestuur, sodat die vyand ons nie sou oorval voordat ons laars in verdediging kon bring nie, soos ons ook elke aand gedoen het. En smorens is ons laars nie opgebreek, voordat ons spioene verseker was, dat die vyand nie in die nabyheid was nie. Op 15 Desember word die waans vas teen mekaar getrek en tussenin en tussen die voor- en agterwiele dadelik die veghekke met osrieme en remkettings bevestig, terwyl ook die een wa aan die ander op dieselfde wyse vasgemaak word. Net op 2 plekke in die halfmaan word openinge gelaat, voldoende om 'n man te perd en die osse deur te laat. Op die plekke word naamlik die waans omgedraai, met die agterkante 'n entjie van mekaar af, sodat die openinge heeltemal vry is en nie deur die disselbome belemmer word nie. Met 'n paar omgekeerde hekke byderhand en 'n paar los waans wat van die binnekant af uitgestoot word, kan ook hierdie ruimte snel toegesluit word as alles binne is. Deur hierdie hekke sou op die laaste oomblik die vee na binne gedryf word en ook die kommando binnekom, terwyl dit daarna sou dien as skietgate vir die 2 kanonne. Pretorius had sy eie vegterrein met veel oorleg gekies. Die terrein was uitnemend bestand teen 'n vyand wat nie met skietgewere gewapen was nie. Die Zulu taktiek waarteen Pretorius die meeste bedig moes wees, was die geweldige stormloop. Die skok wat dit teweegbring en die moontlikheid dat hul by so 'n beweging die waans uitmekaar kon ruk of omvergooi. Nadat aan die kant van die Ngome rivier alles doodstil was in die laar, nadat die laaste versterking aangebring, die vee versorg en die mense geëet het, word daar nog 'n biduur gehou deur Silje gelei, waarin die gelofte vir die laaste keer voor die slag hernu word. Die Saterdag aand na donker is lanterns met kersse, soveel as wat daar in die laar was, al langs sweepstokke gehang en voor die leerbome van die waans geplaas. So was die laar aan 2 kante verlig en kon die boere, die Zulus, tot op 'n redelike afstand van die waans na buite sien. Blykbaar wou die Zulus die boere die aand nog aanval,
wat ook later deur hulle bevestig is. Hulle is deur die lanterns afgeskrik. Die ligte het so hoog gehang, dat hulle gedink het, dit is towery. Met dagbreek die 16de Desember, toe ons die Zulus begin te sien, het die mis weggetrek en het dit die mooiste weer geword wat 'n mens kon wens. Geen wolkie aan die lug nie, geen windjie wat waai nie. Alles was stil. 'n Mens het net die gebrom van die hordes gehoor. Daarna het Pretorius met sy veldkornette die hele laar deurgegaan om al die boere wakker te maak en van kruit en lood te voorsien, en opdrag gegee dat geen enkele skoot geskiet moes word voor die Zulu sou trag om die laar oop te breek. Woesingend, aanstuivend, dansspringend, pluimwywend kom die barbare, 3x 10.000 tal, donderende voeteval stormel skare. Afrika, Afrika was jou gegewe, ver en vooruit te skou, wat in die stryd vir jou hier was te breek of bou. Jy had gebewe, kalm in daad, wêreld verlaat, wêreld vergete, sterk in die Heer se krag, staan hul die storm en wag, oormag, oormete. Regheid en raakse vuur blits uit die tentwamuur, 3x die boere vuur, kraak hulle roere, maaien die horde om. 3 male, al wat kom, kyk, tot die swarte drom wyk vir die boere. Wel, die eerste wat gedoen is, so gou ons bespeer het, dat dit die laaste aftog van die Zulus was om in die middel van die laar bijeen te kom, om God te dank vir sy hulp, om die oorwinning oor so 'n oorweldadige meerderheid te gee. Met kolf en korrel is die wa die trekkerswiele noord gedra. Majuba-dag en Bloedrivier groei uit oor die gleuf van die Vizier. Die wordingsjare van ons volk lê krisisswaar met kruit omwolk. Vir elke duimbreed van ons reg is met geloof en lood geveg. Van Riebeeck af tot na de Wet steun ons op kleinvuur en gebed. Hoekstene wat die boerfort bou, om in die suide stand te hou. In hierdie tyd wat donker sfeer, gooi ons met kolf en korrel weer teen kilte van die koue uur die volk se laaste binnemuur. Van nou af soek ons nuwe wapens, wat nie die liggaam van geweld met een diep stoot sal dood, maar langsamer en sekerder sal deurboor tot die gees, om onreg in sy bronaar te verlam. En diep verskole agter die sagte pulsslag van die bloed, sal weggeskuil hê van vandag af aan die blink, skerp opstand van ons gees. Die wil om nooit te buig soos hulle oormag kies, die moed om nimmer te verloon wat eie is, die trots om die verslawing van ons gees nooit te erken of ooit te duld. Miskien ook sal ons sterwe en iewers riglend stort, dat hier die helder aarde in ons verdonker word. Miskien sal niemand later mooi dinge van ons weet, en nêrens sin te kry wees in al ons stryd en leed. Sal elkeen as hy magteloos naby die sterwe lê, net hierdie eensaam wete uiteindelik nog hê, dat ons nie kon gebuig word soos hul geweld dit wou, en dat ons hoog kon lewe, net aan ons bloed getrou.
O volk van my, daar is nog arbeid, daar is nog roem, daar wag nog stryd. Jy moet nie bang wees vir wat kom nie, wees slagvaardig, wees bereid. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Jou volk se eer is ook jou eer. Verdedig dit, maar verdedig bo alles die eer van jou God. 'n sinnelose, onbesonne daad. Noem jul dit so? Die wêreld noem dit so. En ons vergeef die wêreld hulle dwaase oordeel, omdat hulle nooit sal kan begryp waarom 'n swak en niks werd volkie nog kan weier om met die liggaam ook die gees te laat vermoor. 'n Land waar ons nie meer kan wees. Dit wat ons is en altyd sal moet wees, 'n boer. Die kan ons hart sy liefde nie meer gee nie, ons hand sy arbeid en sy ywer nie. 'n Dwaase klomp wetsbrekers en vrybuiters, noem julle ons ook so? Die wêreld noem ons so. En ons vergeef die wêreld hierdie oordeel ook, omdat hulle nooit sal kan verstaan. 'n Volk het in beweging gekom hier. 'n Volk wat jare lank gewillig was om onderdanig en gedwee die skouers en die hoof te buig, die graaf en pik met eelte vingers vas te gryp, liewer as om in die werkershande met 'n vloek te sluit, dit saam te bal tot 'n verbete vuis. Die volk het in beweging nou gekom, omdat hulle eindelik begryp, op veel maniere kan 'n nasie sterwe, op een manier alleen maar kan hy leef. Vry, in die vry land, wat hy eeue terug ontvang het uit die hand van iemand wat die baie woorde van die politiek nie ken. Besprekings met die owerheid, beraadslagings en onderhandelings. Sien julle daarin nog 'n uitweg nou? Helaas, lafhartigheid, jou naam is woorde. Deur al die lang maar maande en jare heen is ons met slinkse hoflikheid hier aangebied, mooi woorde en beloftes, vragtevol blink klippe, wat 'n volk in nooddrif en gevaar met vroom gebaar as brood gegee is. Vergeef die enkel bitter woorde, wat so skuim nog bo opdryf, en nog nie deel geword het van die diep, stil water van begrype en vergifnis. O Heer, bewys ons tog barmhartigheid en skeld ons Heer ons skulde kwyt, soos ons in skuldvergifnis vir hulle wat aan ons skuldig is. Wat God in sy verborge raad vir ons besluit het, weet ons nie, maar lei hy ons ook langs die steiltes van sy onbegrepe weë, oor môre hoogtes van die vreugde, deur nag dieptes van die smart. Een wete sal ons bybly in die sonlig en die donker. Die Here sal ons nie begeef nie. Die Here sal ons nie verlaat nie. Die naam van God bly hoog geprys. Stem
jou ergste. Jy kan maar net die wil uitvoer van God wat regeer. Maar ons aangaande, kom lief en leed, kom wel en wee. Ons dank hom vir vreugde en dank hom vir droefheid. Ons volg sonder stilhou of uitdraai die weg wat hy skryf op ons hart. Ons buig voor hom en voor hom alleen. Hy het ons geroep en ons gaan. Vriende, sien die gevaar. Staan vas as die dryfhout dryf. Nie klou aan als wat was nie, doch leef uit dit wat blywend is. Want ons stryd is die stryd tussen die lig en die duisternis. Ons moet ook vir mekaar sê, Afrikaner kultuur is nie vanselfsprekend Christelik nie. Nie vanselfsprekend nie. Naas goddienende kultuur is daar ook wankultuur of 'n ontstellende versaking van die Christelike roeping. Die stryd tussen die ryke van die lig en die duisternis, om dit Augustinus na te sê, loop dwars deur alle kultuuraktiwiteite heen. 'n Volk as die gemeenskaplike draer van kultuur kan wel God verloon en kultuur voortbring vanuit geestelike selfvoldaanheid of bankrotskap, vanuit 'n ontworteling of 'n verdwaling. Dan is dit wankultuur wat gebore word uit 'n kultuurkrisis en uit ongeloof en ongehoorsaamheid. Maar dit kan anders wees. Dit kan ook in die verhouding van die geloofsgehoorsaamheid teenoor God staan. Dan is sy kultuurarbeid 'n roepingsvervulling met 'n gerigtheid op God as die een uit wie en deur wie en tot wie alle dinge is. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en, nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Dit is sonde om moeg te wees as die tyd roep. Dis sonde om eenkant te staan en wag dat iemand moet sê dat die tyd aangebreek het om iets te doen. Dit is sonde om vreesend te rus. Ons het die daad nodig. Om eenkant te staan is nie wysheid nie. Dit is verraad. Jy sê die stryd is verlore, ons nasie te arm en klein, ons taal uit 'n drang gebore wat een van die dae verdwyn.
My broer, dit mag heeltemal waar wees. Wie weet wat die toekoms gaan baar? Miskien moet ons oor 'n môre klaar wees om weer hierdie droom te laat vaar. Maar as ons net altyd moet strewe na wat tot oorwinning gaan lei, wat baat dan die stryd van die lewe waarin ons onseker moet bly? Solank jou bedoelings maar goed is, gaan jy jou oor neerlaag kwel? Solank jy volhard en vol moed is, dis tog die probeerslag wat tel. Nee, soet is die stryd vir die stryer, want ons het die roepstem gehoor. Maar die man wat sy deelname weier, is die man wat sy nasie vermoor. Nehemia het nie eenkant gestaan toe sy volk in nood was nie. Nehemia het 'n gesig gehad van 'n vervalle land en 'n verdwaalde balling volk, maar ook die gesig van 'n wederopstanding. Daarby het hy die geleentheid gekry om tot hierdie wederopstanding 'n magtige bydrae te lewer. Maklik het dit nie gegaan nie. Tesame met die vuur in sy hart en die vuur en die lig in sy oë was daar geweldige teestand. Teenstand van volksvreemdes, mense wat naïwerig was, afvalligheid uit die geleedere van sy eie mense. Daar was diegene wat sy taak bespot het. Daar was diegene wat geen vooruitsig gehad het dat daar ooit iets tot stand sou kom nie. Van die mure wat hulle sou oprig, het hulle gevra en gesê, dat as 'n jakkals daarteen sou opspring, dan val die mure om. Allerlei slinkse planne is bedink om hom daaruit te kry en weg te kry van sy taak. Maar daardie man het koers gehou, en te midde van die afvalligheid, en te midde van die weerstand, die teenstand van buite en van binne, het hy by geleentheid vir sy mense gesê, Moenie vir hulle bang wees nie. Dink aan die Here, groot en ontzagwekkend. Veg vir julle broers en vir julle seuns en dogters en vir julle vrouens en julle huise. Ons God sal vir ons die stryd voer. Afrikaner boerevolk, neem Nehemia se voorbeeld ter harte. Dan vas julle lendene met die waarheid omgord. Een moet vooruit, om te wys daar is nog 'n stem wat as ander skugter swyg, vreesloos die waarheid bring. Een moet vooruit in die nood wanneer mense vra, waar is die man wat die moed het om voor te loop? Wees jy die een, stap voor. En julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. Ek sê vir julle dat elkeen wat die sonde doen, 'n diensknegt van die sonde is. As die Seun julle dan vrygemaak het,
sal julle waarlik vry wees. En as ek die waarheid spreek, waarom glo julle my nie? Die wat uit God is, luister na die woorde van God. Daarom luister julle nie, omdat julle nie uit God is nie. Trek die borswapen van die geregtigheid aan. Maar ek sê julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. En van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie. En van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. U het, o Heer, ons volk met eie hand gelei, opdat alrein u woord bewaar, van noord tot suid langs weë wonderbaar en onder vreemde sterre hier geplant. Om vryheidswil, verlaat die suiderstrand, trek noord en duins terug vir geen gevaar. Dit was u bevel. Van Kaap tot Ewenaar lê nog ons bloedspoor deur die donker land, om weer die vaders verwoes, verbrand, na naamloos leed die onderspit te delf in ongelyke stryd teen dwinglandy. Ons ken geen ander vaderland. Die drang na vryheid kom tog van u self. Maak, Heer, ons volk, u Benjamin, weer vry. Sodat ons u, o Here, in gees en waarheid kan dien. Die God wat die wêreld gemaak het en alles wat daarin is, hy wat Here van hemel en aarde is, woon nie in tempels met hande gemaak nie. Ook word hy nie deur mensehande gedien asof hy aan iets behoefte het nie, omdat hy self aan almal lewe en asem en alles gee. En hy het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaak, om oor die hele aarde te woon, terwyl hy vooraf bepaalde tye en die grense van hulle woonplek vasgestel het, sodat hulle die Here kon soek, of hulle hom miskien kon aanraak en vind, al is hy nie ver van elkeen van ons nie. Want in hom lewe ons, beweeg ons en is ons. 'n Volk met verdorwe sedes is nie in staat om vry te wees nie. Wie sy vryheid laat vaar vir 'n bietjie veiligheid, verdien nog vryheid, nog die veiligheid. Die vryheid sterf daar buite op die veld, maar in ons harte het 'n hoër hand dit aangesteek, en daar sal dit bly brand. Klein, stil, maar sterk, totdat hy self eendag met daardie vlam die fakkels aan die brand sal steek, wat ons uit hierdie duisternis die pad sal wys, tot bo die berge waar hy self vir ons daarmee die vryheidsvuur sal aansteek wat nooit sterf. Die vryheid kan nooit sterf. Ons vryheid sal nooit sterf. En niemand sal dit ooit van ons kan neem. Want diep verborge in ons harte sal dit leef, solank ons oog nog blink, ons bloed nog klop, en ons nog trots sal wees om boer te bly.
skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle. Nie soos die wêreld gee, gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op waarmee julle al die vurige pile van die bose sal kan uitblus. Hoe aanstootlik en verwerplik dit vandag vir die moderne, humanistiese boerevolk ook al mag wees, vir die eertydse, godvreesende, kalvinistiese boere-verbondsvolk was daar oor al die jare sedert sy geboorte totdat hy hierdie godsdienstige aanslag ten prooi geval het, net een geloofsoortuiging: God alles en die mens niks. Net een diep gewortelde roeping om volk vir sy God te wees. Die geloof is 'n binding aan God wat jou in staat stel om vry te word en vry te bly. Daarom wil ek verder aan u sê, die tyd om te bid is nooit verlore nie. Dit is die vrugbaarste tyd. Maar as jy te besig is, as jy nie tyd het om te bid nie, dan is jy te besig. Geloof is om op die golflengte van die alomteenwoordige ingeskakel te word. Dit is om aan die onwankelbare geanker te wees. Geloof beteken dat jy aan die getroue toevertrou is deur die vergewende Vader getroos word. Dit beteken dat jy deur die ontfermende God begenadig word en deur die enigste saligmaker verlos word. Daarom is dit my gebed dat daardie geloof in u harte sal opvlam en dat dit brandende sal bly in die jare wat voorlê. En neem aan die helm van verlossing. Maar nou dat julle vrygemaak is van die sonde en diensbaar geword het aan God, het julle jou vrug tot heiligmaking en uiteindelik die ewige lewe. Want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. En sy is hulle seun baar, en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. En neem aan die swaard van die Gees. Dit is die woord van God. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. Ek ken jou werke. Kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag en jy het my woord bewaar en my naam nie verloon nie. Omdat jy die woord bewaar het, van my lewe sal bly, is ek jou woord bewaar het, in die van zware strijd, as die tye van besoeking, elke mond sal dan verstaan, oor die hart en sy bewoners, in die velste smarte vol. Terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees en juis daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges en vir my, sodat 'n woord
my gegee mag word as ek my mond oopmaak om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak, waarvoor ek 'n gesant is in kettinge, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek, soos ek moet spreek. Volhard in die gebed en waak daarin met danksegging, en bid tegelykertyd ook vir ons, dat God vir ons die deur van die woord mag open om te spreek van die verborgenheid van Christus, waarvoor ek ook in boeye is, dat ek dit openbaar kan maak soos ek dit behoort te spreek. Wandel in die wysheid teenoor die wat buite is, en koop die tyd uit. Laat julle woord altyd aangenaam wees, met sout besprinkel, sodat julle kan weet hoe julle iedereen moet antwoord. Ons is vandag hier om vir mekaar te sê, wees sterk en laat jou hart sterk wees en laat ons wag op die Here. Ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is, met alle nederigheid en sagmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra en ernstig strewe om die gees te bewaar deur die band van die vrede. Dit is een liggaam en een gees, soos julle ook geroep is, in een hoop van julle roeping, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in almal is. Maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. Ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus, sodat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word deur elke wind van lering, deur die bedriegery van mense, deur sluwheid om ligtelik tot dwaling te bring, maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag, en alles sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus. Ons Vader, u wil geskied. U wat die koers van volkere bepaal. U wat die weg wat hulle moet gaan met helder sterre span. U sal ook op u tyd die pad wat ons moet loop, uit hierdie donkerte weer aan ons wys. Sodat ons u in vryheid kan dien in die vaderland wat ons uit u vaderhand ontvang. En nou vra ek dat u sal opstaan en saam met my die gelofte sal herbevestig. My broeders en medelandgenote, hier staan ons voor die heilige God van hemel en aarde om 'n gelofte aan hom te doen. Dat as hy ons sal beskerm en ons vyand in ons hand sal gee,
ons die dag en datum elke jaar as 'n dankdag soos 'n Sabbat sal deurbring en dat ons 'n huis tot sy eer sal oprig waar dit hom behaag en dat ons ook aan ons kinders sal sê dat hulle met ons daarin moet deel tot nagedagtenis ook vir die opkomende geslagte, want die eer van sy naam sal verheerlik word deur die roem en die eer van die oorwinning aan hom te gee. Ons sluit af met die sing van die 2de en 4de strofes van die stem.